Hier waar ek vanoggend in my motor ry, besef ek ons lewe in 'n tyd van kort paaie. Ons soek altyd na die kortste pad na ons bestemming, kortste pad na sukses, kortste pad dalk na rykdom, of sommer maar net die kortste pad om vinnig maar te kan word. Maar is kort paaie altyd die beste pad? Somtyds kies ek en jy kort paaie, en as ons baie keer gefrustreerd as ons verdwaal, of as ons nie die regte pad volg nie. Wat vanoggend my gebeur het, is dat die GPS die kortste pad na my bestemming gekies het, maar het was verseker nie die vinnigste pad nie, want ek het baie verkeer gekry. So die kortste pad is nie noodwendig altyd die beste pad nie. God is met my en jou ook op pad in die geloof. En ek en jy soek baie keer na kort paaie in die geloof. Die vraag wat ek vanoggend vir jou wil vra is, is jou kort pad vir jou die beste pad? Daar is 'n gedeelte in die Bybel wat ook praat van kort paaie en ompaaie. En dis die gedeelte uit Eksodus 13, gedeelte waar verduidelik word dat God die volk met 'n ompad laat trek uit Egipte uit, op pad na die land Kanaan toe, in plaas van 'n kort pad. Hy het geweet op die kort pad, wat dalk genoeg water het, dat hulle vinnig in 'n skermutseling betrokke sal raak met ander volkere, en dan dat hulle vinnig sal wil teruggaan na die vleispotte van Egipte. Maar hy kies die ompad, die moeilike pad. En op hierdie pad het hy beloof dat hy saam met hulle sal wees. Soveel keer het die Israeliete gedink dit is die einde. Vooral toe hulle sonder water was. Maar dan laat God water uit die rots uitkom, en toe was hy al die tyd daar soos hy beloof. Toe hulle honger was, het God manna en kwartels uit die hemel gestuur. Hy was toe al die tyd daar soos hy beloof. En hoeveel keer in my en jou lewe het ons nie al gedink dit is die einde? Maar op die ou end was God toe al die tyd daar soos hy beloof het. Was so baie kort paai om te kies. Die kort pad om ryk te word is om skelm te wees en oneties op te tree in jou besigheid. God se ompad is dat jy hard moet werk om jou geld te verdien en waarskynlik nie skatryk gaan word nie, maar dat jy in sy teenwoordigheid vrede sal ervaar. Baie jong mense soek vandag na aanvaarding. En die kort pad is om te doen wat jou portiergroep van jou verwag. God se ompad is om partykeer jou rug op die portiergroep te draai en te doen wat hy vra, in verantwoordelikheid voor hom te lewe. Ons soek ook baie keer kort paaie met ons verhoudings. Dink maar net as jy konflik ervaar met 'n kollega by die werk of jou man of vrou of kinders, is ons eerste kort pad gewoonlik wat ons kies. Ons verwyder hierdie persoon uit ons lewens uit. Ons beëindig die verhouding. God se ompad vra dat jy bereid moet wees om jou trots in jou sak te steek en na die persoon toe te gaan en met hom of haar te praat. God se ompad vra partykeer dat jy die minste moet wees. Dat dit partykeer seer maak om te sê, weet wat, ek is die een wat verkeerd opgetree het. Maar hoekom sal ek en jy hierdie ompaaie van God kies? God is dan redelik onbillik teenoor ons. 'N mens kies hierdie ompaaie as jy besef dat God vir jou 'n ompad gekies het. God kon die kort pad gekies het en besluit het om ons as mensdom te veroordeel. Om hy sy rug op ons te draai. Maar God kies die ompad deur sy seun Jesus Christus hier na die aarde toe te stuur. Hy wat sy lewe vir ons prys gee, daar waar alle mense gedink het, dis 'n doodloopstraat. Daar waar hy aan 'n kruis hang, en almal gedink het, dit is die einde. Kom God se ompad. En toe was hy al die tyd daar, soos hy beloof het. Die vraag wat ek jou vanoggend wil afvra is, wat dink jy is vir jou die beste?
jou kort pad of God se ompad. Onthou, op sy ompad beloof hy dat hy altyd by jou sal wees. Tot volgende week.